Môre Lizet, Hallo, hallo. hoe gaan dit? Dit gaan, dis Woensdag. Dit gaan. Ek het daarom gehardloop vanoggend voor die krag afgegaan het, 6uur. Dis ons klaar en Cathy het vir ons die lekkerste wortel en beetroot cake gemaak. Wat sy Ooh. nou, maar ons was net 4 gewees wat gehardloop het, so ek het nou lekker vir tee, beetroot en carrot cake met Oeh, cranberries op. Dit lyk dit lekker. was 'n resep kry. Dit klink regtig lekker, hoor. Ja, Ja, so ek sien nou nogal uit na daai ouetjie. So dit klink heerlik. so daar's iets in die pipeline om na uit te sien. Ja, nee, ek kan dit dink. Okay, so ons is by ons kan jy my skerm sien, Karina? Ja, ek kan. Okay, great. Okay, ons is by ek dink dat ek moet gaan aanbeweeg. Ons is by Boundaries. Kan jy glo Lizet, ons is al so ver, né? So ja, nee, ek moet sê it's exciting. Maar ek moet eerlik wees, daar's 'n hele klomp goed wat ek moet gaan revisit, en waar ek 'n bietjie langer by wil gaan stil staan. So ek gaan nog tot die einde van die jaar regtig journey rondom hierdie ding. Ons het gisteraand begin met Spreuke en in my Bybelstudiegroep en jy sien Lizet, weet jy wat dit my sommer net weer opnuut amper half inspire, nou want dit praat oor die hele ding van wisdom and folly en toe besef ek soos, weet jy wat, dit is deel wanneer ons deur hierdie goed werk soos codependence, boundaries, daai tipe van ding. That is also stuff that helps us to be wise and to be prudent. En so dit is nou vir my sommer lekker om dit so saam met bietjie van Spreuke se goed ook deur te werk. As ons gaan kyk bietjie by wat hulle sê oor what is boundaries, nie? Dan sê hulle daar en ek dink ek wil dit by ons prentjie hou want onthou nou ons het ontknoop, ons het gesê wat's my identiteit, ek het my eie spasie weg van daai persoon en interessant nê, definieer hulle vir ons grense op 'n baie kragtige wyse en ek love die definisie wat sê boundaries, visible, invisible fences that defines ownership. Yes. Protect rights and set rules. Nogal belangrik. To determine what is acceptable and what is not acceptable in a given situation. En ek love hierdie ding. Boundary says, I belong to me and you belong to you. Ja, weet jy wat Lizet, en daai is so 'n belangrike ding, want weet jy wat, ons moet leer om together te kan wees, maar ook om separate te kan wees en onafhanklik te kan funksioneer. Yes. En dan is daarvoor ek het ons so 'n prentjie opgetrek oor daai gedagte van you belong to you and I belong to me. As ons na daai eentjie kyk, want hierso sy noem van die goeders waar ons nodig het om te gaan kyk hoe lyk my boundaries. En dit is half daai ding met die eentjie. Die eentjie is deel van die hele wat gebeurtenis, based event, en is in fisiese boundary saam met die persoon, maar die eentjie se identiteit op syself. Absoluut. Net soos die vroutjie identiteit op haarself is. En binne en die bad simboliseer vir ons 'n event, 'n gebeurtenis. Dis nogal belangrik, want in 'n gebeurtenis word hierdie boundaries partykeer geviolate en partykeer violate ons dit self. Partykeer is dit ons liggaam. Sien maar iemand sit hulle 'n foon in jou oor neer. Op wat ook al dit wees. So ek dink moenie hierdie prentjie net dis cute en alles nie, maar elkeen van wat sê jou emosies oor hierdie event? Want die event is baie spesifiek. Daar's 'n tyd, 'n gebeurtenis, 'n beplanning, want daar's bubbles in die bad en daar's 'n eentjie wat saam is en so aan. Our possessions, our roles, wat doen ons wanneer die eentjie is nie daar om die waslap se plek te vat nie. Wat is die rol van elke persoon binne in daai event?
Verseker, weet jy wat hulle sê, en ek dink dit is lekker om sommer so 'n paar goeters, want ons dink nie altyd so daaroor nie. Nee. Ons dink nie 'n boundary is nodig om ons waardes te beskerm nie, of ons beliefs te beskerm nie en of ons identiteit of selfs ons verantwoordelikhede nie. En ek hou van wat sy sê in God's Boundaries system wat sê God doesn't establish boundaries because he needs protection, but he established them to offer his guiding principles for our life. Principles that in fact will protect us. En weet jy wat, ons sien dit wanneer hy die 10 gebooie gee, waar hy sê, ek is die Here jou God wat jou uit 'n plek van slawerny gelei het. En dan eers begin hy om hierdie goed vir hulle te sê wat hulle moet doen. Maar weet jy wat, dit is nie sommer net wette wat hy gee nie. Hy gee dit as 'n guiding principle sodat hulle kan bly om sy goedheid en guns en beskerming te kan geniet. He knows what we do not know. En daai boundaries is daar om ons te beskerm. So, dit laat my net sommer dink, Andy Stanley het 'n reeks uitgebring oor guardrails. Oh, Lizette, and that is so powerful. Yes. That is still something that I remember to this day. So daai guardrails en hy gebruik 'n scenario van jy ry in die aand op 'n plek af en dan is daar sulke guardrails teen die kant wat verhoed dat die kar van die pad af beweeg. En nou ek het my koffie gelukkig my koffie omgestamp, maar dis net so 3 druppels. Jy het 'n guardrail vir die koffie nodig. Ek het. En weet jy, ek is so dankbaar ek het 'n lid op, want anders was een groot gemors. You see, we do need guardrails selfs vir jou koffie. So, en dit was vir my altyd so goed geweest want ek gesê dit het ons beskerm om by die afgrond af te val, want as die momente van die afgrond gryp jou en dan kom jy op 'n plek waar jy nie kan terugdraai nie. Weet jy wat is dit? En die ding is, jare terug was daar ons pastoor in Kempton Park, 'n ou oom wat hierdie ding oor values gedoen het en ek onthou dit tot vandag toe, né? Want dit hak eintlik aan by boundaries. En hy het gesê values are not something that you determine in the heat of the moment. So ons moet vooraf besluit hoe wil ons lewe leef? Wat is die goeders wat vir ons belangrik is? En dan sit ons daai guardrails in plek. En dit is soos Andy Stanley sê, weet jy wat, wanneer ons die guardrail tref, stort ons nie oor die afgrond nie. Ja. Wat is daai goed wat ek en jy moet inbou dat wanneer ons die guardrail tref, dat stort ons nog nie teen die afgrond af nie. En die ding is, ek dink ons wil baie keer we want to live without limits, maar we are not created not to have limits. All of us have limits. Yes. And we have to embrace those limits. En ek dink dit is een van die leuns wat vandag in geestelike kringe is, life without limits. Ja. En dit is eintlik 'n misnomer. Die mees suksesvolste persone is juist die persone wat sukses bereik ten spyte van hulle limits. You know what, Lizzie, ons moet eintlik kyk of ons daai ding van Brené Brown kan kry oor boundaries en dit dan ook sommer in die groep share wanneer ons hierby kom. Want sy sê the most loving people are the most boundary people. Want weet jy wat, hulle kan gee sonder resentment. Want they do know what their limits are. How to function within that space. En weet jy wat, ek dink dit is eintlik 'n baie realistiese plek. Ek stem so saam met jou en ek dink wat as ons gaan kyk net na ons prentjie daar en ons vir onsself vra oor as ons nou elkeen van kom ons kyk na ons liggaam of ons emosies of ons waardes wat ook al en ons kies 'n stresser of 'n persoon met wie ons in codependence is en dit is nou ons event wat ons wil uitpak en ons vra vir onsself die vraag wat se tipe boundary het ek daar? Het ek 'n oop boundary, het ek 'n closed boundary of het ek 'n flexible boundary? Great question. En weet jy wat, ek is bly ons lig sommer of raak sommer net so 'n bietjie aan daai verskillende tipe boundary sisteme om net te sê, maar weet jy wat,
do I need to give way? Want weet jy wat, in my lewe is daar plekke waar ek definitief amper half 'n open boundary system het. Daar is sekere scenario's waarin ek miskien 'n closed boundary system het en ander plekke waar ek baie meer flexible is. So ek dink as ons realisties is, dan beweeg ons tussen hierdie goed op 'n gereelde basis. ja. Daar is want onthou nou ook ons kan 'n grens stel of 'n boundary daar sit nie, maar ander gaan dit nie noodwendig respekteer nie. So baie keer het jy 'n flexible boundary system en daai persoon soek 'n oop boundary system. Hulle dink hulle is geregtig op jou possessions of jou goed wat jy het of wat dit ook al mag wees. So daar's hierdie gedurende proses rondom dit alles. So ek dink mense moet vir jouself sê dat die event en hierdie goed, daar kan natuurlik meer goedes wees wat waarin ons met boundaries sit, byvoorbeeld, nê. En hierdie is net 'n gedagte, maar byvoorbeeld met our responsibilities, dis een van die goed waarmee ek gechallenge word. Ek dink ek het te veel van 'n open boundary system daar. Want dis hoekom ons vaste verantwoordelikhede aanvaar. En Lizet, weet jy wat, dit is eintlik so cool dat ons hierdie goeders oor onsself kan agterkom en kan sê, maar weet jy wat, hier is waar my uitdaging is. En gister waar ons geleer het oor bracing authentic identity, en ons gekyk het na wat is daar wat ons kan leer oor onsself, is beide ek en jy sit met sterk responsibility as deel van ons strengths. En daar's 'n donker kant aan dit. Weet jy wat, dit is 'n great strength om te hê, maar soos met enige iets kan dit in 'n skadukant of in 'n donker kant of in 'n shadow side ingaan. En dit is juist daai ding om te kan sê, maar weet jy wat, ek besef, ek vat vals verantwoordelikhede. So ek moet eintlik 'n check or balance inbou vir myself, so ek moet personal boundaries hê rondom goeders soos my responsibilities. Ja. So ek dink hierdie is nogal 'n belangrike ene, dat 'n ou bietjie vir jouself vra, en om hierdie vrae eerlik met jouself op te gaan in die verskillende insidente wat ons nou daagliks basis het. Ek dink dit is 'n belangrike beginsel. Maar kom ons gesels bietjie oor hoe lyk ons boundaries, want voordat ons kan gaan, dink ek, is dit belangrik dat ons net moet gesels oor hoe lyk ons boundaries. Ek het vir ons so 'n oulike boundary quiz ingesit en die boundary quiz reflekteer daai definisie van I belong to me and you belong to you. So hy vra vir jou, where do you end and where do I begin? Dis is 'n baie, hy het 21 vrae, maar dit is nie so 'n maklike quiz nie. So, nee, dit is nie, want daar is net 'n yes en 'n no, en daar moet 'n sometimes wees. Or more or less. Ja. Depending on the situation. Ja. So, die heel eerste vraag wat my sommer nie dink aan, een van die redes hoekom ons in codependence ingaan, want dit reserveer. Ja. Says you can't say no because you are afraid of rejection or abandonment. Weet jy, Lizet, en ek dink as ons eerlik moet wees, dan gaan ek daar moet sê ja, maar ek weet nie altyd, ek sal nie sê dit is altyd omdat ek skrikkerig is vir rejection of abandonment aan my kant nie, maar ek baie keer is ek bang om ander mense seer te maak, of ek is bang dat hulle hulpeloos gaan voel. Verstaan? So dit is nie noodwendig praat 'n bietjie daaroor, want dit is 'n moeilike een. Ek stem saam met jou. Ek het ook half gevoel, dis not really my fear. Kom ons praat 'n bietjie oor 'n scenario wat jy al met ons gedeel het, nê. Een van die redes hoekom dis Lea naweek wat dink ek wat opkom, dink dis Lea naweek nie. So nou moet jy jou eie, ek gaan nie gou terugspring na die vorige een toe. Waar is ons waardes? Our values. Moet jy komprimeer deur jou broer seker goed in jou huis toe te laat? Ja. En die ding is, want weet jy
wat Lisette, daarso is ook family in daai our family and friends in daai ding waar die boundaries is en dan ook responsibilities. So daar is 'n klomp en rolle. So daar's 'n klomp goeders and possessions. So daar's 'n klomp stuffies. And possession and bodies because you have to do certain things physically. En emotions, want weet jy wat, en dit is nie net my emotion nie, want hier is Jack ook in die hele equation, hè? Yes. So nou ons doen dit want jy wil 'n verhouding met Lala hê. So jy's bang vir rejection van haar ouers af. Ja. Dat sy nie meer deel daar kan wees nie. Rejection like anderster vir almal, verstaan jy? Ja. Dan kom ons dink myne ek het regtig hard oor myne gaan sit en dink aan 'n scenario. En een van my goeders mos, ek haat dit mos as iemand my nie include nie. That's abandonment. Ja. Ons moet versigtig wees om lineêr te dink en dadelik te antwoord. Ja. So as ons regtig vir onsself hierdie vra, want ek het gaan sit, waarvoor is ek eintlik bang? Want ek weet, soos byvoorbeeld, ek koop die koek en die reël die teengoeders, as my skoonsussie by my skoonma kom kuier, maar hulle nooi my nie. Maar ek reël alles en ek doen alles vir hulle, nie? My skoonma kan nie, so ek doen dit nou vir haar, sodat sy 'n verhouding met haar dogter kan hê, maar ek word nie ge-include nie. So dit is die scenario wat ek vir myself gevat het in daai posisie. So dit praat bietjie met daai ding van of rejection, dit dra van rejection, yes, but more of abandonment by not being included. Although including can be rejection as well. So ek moet sê, as ek nou gaan kyk na wat is die situasie, as ek gaan kyk na die persone met wie ek in codependent staan, is ek het net vir my notaatjie vir myself gemaak en die ding is not being included. Jy weet, that's my fear. Maar my fear speel uit with rejection or abandonment. So, verstaan jy, ek is, weet jy wat, een van die grootste uitdagings van questionnaires is, ons is so geneig om dit so vinnig te antwoord, sonder om regtig ondersoek te doen. En weet jy wat, Lisette, baie keer is dit eintlik 'n blind spot wat ons ook het, né? Want ons wil nie erken dat ons hierdie vrees het nie. En dan, you know when the problem is yours and when the problem belongs to somebody else. Ek meen, kom ons vat nou ons albei se scenario's, né? Is dit jou verantwoordelikheid om koek en tee te organise? Nee. Is dit jou verantwoordelikheid om seker te maak dat jou skoonma 'n verhouding het met jou skoonsis? Nee. Maar terselfdertyd gaan jy die een wees wat sit met die emosionele fallout van dit. Yes. Want nou is alles reg, die mooiste teekoppies is reg en dan draag my skoonsussie net nie op nie. Verstaan jy? En dan moet jy ook deel met ander mense se teleurstelling binne in daai spasie. En presies dieselfde met die hele ding met is dit regtig my probleem dat 'n Gert 'n verhouding met sy dogtertjie moet hê? Nee, dit is nie my probleem nie. Maar ek en Jack wil graag 'n verhouding met haar hê, want sy is vir ons belangrik. So hierdie ek het vir my hierso so jy weet wat noem mense dit 'n wipplank. Ek het my wipplank daar gesit. Langs my vraag. Ek moet sê ek dink dit raak beter in my in die konteks wat begin uitspeel. Ek maak beter besluite rondom sekere goed. Maar ek het ook dis nie altyd so nie. Verstaan jy? So ja, partykeer weet ek dit is my probleem om op te los, maar ander keer weet ek nie dan jy is half outomaties in daai proses om 'n probleem te probeer. Okay, die volgende vraagie. You change to try to be what other people want you to be. You're a chameleon. Die ding is, Lisette, ek dink dit is 'n plek waar mens
partykeer jy dink ek is adaptable want ek kan aanpas by verskillende goeders, maar is dit nie eintlik maar 'n chameleon nie? Yes, maar ek dink ja, ek het vir my daar gesê nee. Ek het my gesê nee, maar met 'n vraagteken, want mense se behoeftes is vir my belangrik, maar ek weet nie of ek myself verander om by hulle behoeftes uit te kom nie. Maar terselfdertyd gaan 'n mens nie intentioneel wees om ek weet daar is partykeer met sekere mense sekere gesprekke wat ek totaal vermy want ek weet dit gaan op konflik aflei. Ja, so, maar daar was 'n scenario gewees nê en ek weet dit klink nou weird, maar ons het baie oulike neighbors, regtig hulle fantastic. Maar die persoon byvoorbeeld, hy drink 'n sekere tipe bier. Moenie my nou vra wat dit is nie. Dit is ek weet nie wat dit is. Ek gaan 'n verkeerde naam gee. Ek drink die bier nie. Nou bring hy 'n hulle kom braai by ons en hy bring 'n koelkas vol van die bier saam. En my challenge is want ek drink nie bier nie. Het jy bier gedrink, Liset? Nee, ek weet nie. Ek weet Okay. Ek weet ek nie. Ek het gelukkig my witwyn in die yskas gehad, maar ek het nie gedoen nie. En dis hoekom ek gedink het aan myself. Ek het gedink miskien moet ek maar net polite wees en sê dankie, dis gaaf van jou om vir my ook te bring. Maar toe besef ek weer wat nie. Ek gaan met hierdie ding sit en dan gaan stoei. Dit gaan naderhand warm en wat die gas gaan ons uit, nê. Ek is nie gonna do it. Ja, maar weet jy wat Liset, dit is ook hoe ons al gegroei het, né? Omdat 'n mens werk met hierdie goeders oor tyd. En weet jy wat dit bring ons weer terug by wat ons gister gesê het? It's a process and it's a lifestyle. It's not a once-off thing. Yes. So ek dink daar's groei vir my daar, maar amazing. Ja, maar ek dink daar's 'n vraagteken. So met hom. You know your own wants, needs and feelings and communicating clearly. No. Ja. No. Ja. No. Ek dink dit is een van die goed dit is beter. Dit is it's growing, it's getting there. Maar ek sukkel baie keer om te differentieer tussen is this a want, a need or emotion? Yes. En ook baie keer how to communicate certain things clearly. En weet jy wat Liset, dis baie keer asof nou probeer jy iets kommunikeer, maar ander mense hoor dit nie. Yes. En is ons regtig besig om dit clearly te communicate of is dit net die mense rondom ons wat net niks verstaan nie? So it's a learning process. Maar dit bring my by punt 5. Dis hoekom ek doen dit myself. It's difficult. Weet jy wat, en ek dink dis een van die goeders wat ek besef het is ek was 'n klein dogtertjie gewees en ek het 'n innerwel gemaak. Daar was 'n scenario gewees en ek dink ek was 6 jaar oud en ek het gesê, weet jy wat, ek sal niemand ooit vra vir hulp nie. Ja. Want daar was 'n sekere respons toe ek iets gesê het of wat ook al en weet jy wat, en ek dink vir baie jare het ek met daai ding geleef en tot 'n groot mate vandag toe nog, want weet jy wat, dit is so deeply ingrained. Yes. So ek moet sê punt 4 praat vir my met punt 5. En dan punt 6, you know your limits, you allow others to define your limits. Weet jy wat Liset, ek dink hierdie ding van limits, dit gaan nie net oor ons bandwidth of ons resources, ons tyd, ons energie, ons geld, daai tipe van goeders nie. Maar dit gaan ook om te weet waar lê my strengths en waar lê my strengths nie. Want weet jy wat, dis iets wat ons gesien het in ons eie lewe die laaste tyd, laaste jaar plus is ons het iemand ingekry wat ons help met sekere goed want hy is 'n expert in daardie area. Ons kan nie altyd experts wees met alles nie. En ek dink in dit lê wisdom is om te weet ek is nie goed met hierdie ding nie. En dit hak aan by die vorige vraag ook to ask for help. En om te kan weet ek weet ek is nie goed met hierdie ding nie. Ek weet Jack is nie goed met hierdie ding nie. So we need to ask for help. Yes. Verstaan? So ek dink om dit net om eerlik te kan wees rondom dit. Ek het gesê I'm learning my limits.
Ja, ja. I'm learning my limits. Want dis 'n proses van discovery, né? Ja. Maar as ek dit binne 'n sekere as ons dit in 'n codependent relationship gaan antwoord, dan is ek ons het die naweek, het ons 'n uitdagende naweek met 'n huis vol mense en ek weet my limits gaan uitgedaag word. Nee? So ons het 'n chaotiese naweek wat kom. En that challenge my limits. So I know I don't do well in chaos. I know that. I know I can't change the chaos that's coming. Daar voel ek bietjie I'm allowing others to define my limits, maar ja, dis okay. En dan if you are likely to say no to people, you are likely to say no to people if the request involves close interaction. Nee, weet jy wat jy sê? There is certain people ek weet nie of ek die vraag reg verstaan nie. Want I don't mind close interactions. Ja, so ek het gesê nee, dit is nie, it's not applicable to me. Ek was ook nie seker wat die vraag bedoel nie. Maar die ding is, weet jy wat ek wonder of dit nie dalk maar is soos mense wat amper half eerder sal sê nee, omdat hulle nie mense naby aan hulle wil toelaat nie. Ek is nie 100% seker nie. Anxiety tipe van. Ja, dis is hoe ek hom ook geïnterpreteer het en daar's dalk sekere mense vir wie ek gaan nee sê want ek maar die ding is, weet jy wat, ek dink hierdie is nie daai ding van om ek gaan nie almal naby my toelaat nie, maar ek het my mense wie ek naby my toelaat. Verstaan jy? So en nie almal kan dieselfde plek in 'n ou se lewe vervul of ja, so ek verstaan nie daai vraag lekker nie. Daar is tye wanneer ons nee sê. Ek dink aan ek lag so vir een van Craig se vriende se vrou. Sy sê nou die dag I'm declaring a COVID weekend. 'n man sê, wat is dit? Sy sê, it's level 7 COVID. Nobody, everything's off. So we need COVID weekends. Ek like wat sy daar gedoen het. So ek dink baie keer is dit ook goed om te sê nee vir interaksie wanneer jy nodig het, maar dan moet jy jou eie limits ken, tipe van ding. Ja. You feel responsible for other people's happiness. As ek nou moet kyk na my eerste punt wat ek gevra het, dan moet ek gesê daar yes. Because I arranged the tea and the cake and everything. You take the false responsibility for that, eh? So I have to say yes. Because afterwards I'm also there to take care of the fallout. Nee. So, yes. You feel responsible for other people's happiness. Weet jy wat? En dit is daai ding van wat ons doen as codependent people is we anticipate the emotional experience of other people and the emotional needs of other people and then we rearrange everything around it en dit is eintlik waar ons dan party daar voel maar ons is verantwoordelik vir hulle happiness. Yes. You avoid intimacy by picking fights or being too busy in your relationships. Ek het gesê nee by my. I'm not picking fights. En nee, ek werk baie hard in my verhoudinge. So jy weet al is ek besig en so. Most relationships feels like they move to commitment way. They move to commitment way too fast. Nee, ek weet nie. Ek dink dis one-on-one, dink ek meer vir as jy saam met iemand, as jy dating is of wat ook al. Yes. Ek het gesien, ek weet nie, dit voel nie vir my so. Waar ek mag dalk en ek dink dit is die ding wanneer ons nie kan nee sê nie, is ons sê dalk partykeer te vinnig vir sekere goeders of ons maak 'n commitment. En omdat wanneer ek persoonlik gesê het ek gaan 'n ding doen, I will do it even if I kill myself in the process. En ek dink daar dit is nie ek moet daar vir my 'n guardrail insit om te sê, weet jy wat,
ek gaan daaroor dink, ek kom terug na jou toe. Maar ja, dit is nie, it's not necessarily the relationship, it is like situations. Ek sal die vraag bietjie anders gestel het. Want my vraag aan myself is, want ek overcommit, so do I overcommit easily? Dis hoe ek het gestel het. Yes, ek hou baie meer van jou vraag, Lizet. Ek dink ons moet hom eintlik sommer so verander. Ja. Ek wil sommer my boekie, dis vraag 11. Ja. So ek het ding van overcommitment daarin gesit. En /loyalty, want ek kan nou nogal loyal wees tot my own detriment. Jy weet. Lizet. Ja. Dis partykeer daai plek waar jy vir jare en jare en jare stiek met dieselfde hairdresser, al lyk jy nie goed nie. Ek lag so, ek het 'n vriendin wat een keer gesê het, iemand het vir haar gesê, weet jy wat? Jou hare is nie 'n charity case nie. Maar ek dink dit is daai plek waar maar weet jy beweeg moeilik aan. Een van my kliënte het my gesê sy het 'n huge challenge want sy hou nie van haar haarkapper nie, maar haar haarkapper doen nou al soveel jaar haar hare, maar elke keer as sy vra haar hare moet so en so te doen, maar die haarkapper dit nie so doen nie. Sy besluit hoe haar hare gedoen moet word. Dus jy word geboelie, jy het 'n hairdresser boelie. Hoorie so, ek love my nuwe hairdresser. Ek is soos en dan dink ek soos, oh man, I wish I have moved earlier. Of dat ek dink, my ding is want ek dink dis daai ding, né, met loyalty is dat ons stak raak en dat ons partykeer nie nuwe goed probeer nie, selfs wanneer ons die begeerte het om dit te doen. En ek dink dit is ook sometimes we need to know our limits around loyalty as well. And I don't think we do. Nee, daar's my challenge daarso. So ek sal vraag elke so klein bietjie anders te sit en you share personal information gradually in a mutually sharing, yes. Ek is nie 'n ou wat sommer net my deep dark secrets met 'n klomp mense deel nie. Ek is nie 'n closed book nie. Maar die ding is Lizet, daar is wisdom. Weet jy wat? Daar is wisdom om sekere goeders met sekere mense te deel en people earn that place of trust in your life. Yes. You fear abandonment or engulfment, so you avoid closeness. Ek moet sê, ek sou dadelik gesê abandonment want ek praat met vraag 1, maar deesdae voel dit vir my it's engulfment. Hierdie absolute oorweldigende emosionele behoeftes van ander rondom 'n mens. Yes, Lizet, en weet jy wat, ek dink dit is deel van die uitdaging, when people find somebody that cares, dan raak dit partykeer moeilik, maar ek dink as 'n mens net bewus kan wees daarvan, en weet jy wat, hier is dit hoekom dit so belangrik is dat ons ons eie limite ken, want ons moet weet, waar het ons nodig om te kan sê, weet jy wat, I now need to take time for me first. Yes. So daai ding van engulfment is weer ek het hom sommer omkring. You rely on others' opinions and feelings and ideas more than on your own. Sometimes. Ek het gesê nee. Vir my dink ek we share wisdom. Vra vir in Lesotho het hulle altyd gesê wisdom is a problem shared in many houses. Jy weet, so wow. Ja. So jy weet, ek dink mense vra vir wysheid en luister na ander se emosies en so aan. Maar weet jy wat Lizet, ek dink dit is ook waar ons begin wegbeweeg van codependent verhoudings na interdependent verhoudings, want weet jy wat, that is then the place where I can learn to ask for help, there is security in the relationship, I know that they've got my best interest, verstaan, so ek dink in daai plek begin die dinamika verander. You allow others to be responsible for their own happiness and fulfillment. Ek gaan dit dis my skoonma, gaan ek sê, ek vat verantwoordelikheid vir dit, maar met my kinders byvoorbeeld, het ek hulle meer laat I've released them to live their own lives. Obviously is ons hier vir hulle, ons doen baie vir hulle en al die klas maar goed, maar
they need to live their lives. Jy weet, maar met my skoonma sit om een of ander rede nog, maar okay, sy is 'n afhanklike, so dit is daarop soos 'n kind in die huis. Dit raak en is moeiliker met ouers partykeer as wat ek verseker Lizet, verseker. You're able to ask for help when you need it. I'm able, but I don't. But you always know when you need help, Lizet. That's difficult. Ja, weet jy wat, die ding is party dae dan dink 'n mens nie altyd oor, weet jy wat, ek het nou 'n bietjie hulp nodig nie. Ja. Ek moet sê dit is iets wat ek in my werk lately baie meer gechallenged word om te doen, om te sê, weet jy wat, we are now stuck. We cannot move this thing forward. We need help. Want die ding is dit hang partykeer nie net van ou self af nie. So ek dink hier weer eens raak dit afhangende van die situasie. Dis dalk bietjie moeiliker om te vra vir hulp in ou se heel naby verhoudings of in ek kan byvoorbeeld miskien vir Gert of my ma vra, ek het hier en hier hulp nodig, maar dit beteken nie hulle gaan dit vir my kan doen nie. En daar is 'n koste met daardie hulp. Ja. So ja. You don't compromise your values integrity to avoid rejection. Ek het gesê I do compromise my values and integrity because of fear. Onthou jy daai heel eerste ding. Ek wil die vraag ook 'n klein bietjie rephrase, because in certain situations we do compromise. Yes. Die ding is maar, weet jy wat hulle sê, dit is partykeer is dit twee values wat so naby aan mekaar is, wat actually conflicting raak, en dan is daar 'n verlies in een van die waardes, verstaan? So en dis nie noodwendig altyd 'n wen-wen situasie nie, né? Ja. You rarely share personal information. Nee, ek dink nie, is rare. Depends on with who. En as ek in hierdie groep weet almal te veel van my af. They know the good, the bad and the ugly. You compromise what you want a lot of time to avoid conflict. I do compromise, yes. It's a yes for me. I have difficulty identifying one's needs and feelings. Ons het reeds daai vraagie half gehaal. Ja. Daar's 'n paar van die vragies wat amper so half weer 'n bietjie herhaal, maar hulle is baie naby aan mekaar, maar dit is tog 'n bietjie anderstige want byvoorbeeld vraag 5, you rarely ask for help, en dan waar was dit vraag 16, you are able to ask for help when you need it. Dis baie naby aan mekaar, maar dit is ook slightly different. So ek dink werk met die vragies en besluit vir jouself hoe jy hom gaan antwoord. Ek dink so sê hierdie vraelys is nogal 'n vraelys wat ek regtig dit was moeilik vir my om te antwoord. Dit was nie so eenvoudig nie. Dit was nie net 10 minute nie. I really had to think about some of the things. But the reality is I'm not good at boundaries. Ja, Lizet, ek dink dit is die een ding wat ons oor eerlik kan wees is we are people and we care for people, en ons wil die beste en ons wil daar wees, ons wil help, ons wil ondersteun, en dit gebeur baie keer ten koste van onsself. Ons het so 'n dingetjie oor identify where boundaries have to be built, maar ek dink ons kan dit los daar, so ek dink ons kan maar nie daar, die ouens kan daar deur praat van, ek wil net gou hier na toe spring, kyk net hierso nie. That is getting more and more complicated, but it's still not complicated. It's so busy, Karina. It's so busy. As ons nie boundaries gaan hê nie, gaan ons nie hierdie realiteit ons gaan nie kan funksioneer binne hierdie realiteit nie. En hierdie is 'n super opsomming. Daar is goed wat ek nie eens kon opgebring het nie, want dit was net eenvoudig te besig.
Ja, weet jy Lisette, en ek dink dit is hoekom ons onsself verloor binne in sekere prosesse. En ek dink daarom is dit benodig dat ons mekaar moet sê, weet jy wat, we need to rethink how we do certain things. We need to redefine um certain boundary lines en weet jy ek dink ek en jy het vroeër so 'n bietjie gepraat oor die boundary grid en ons het dit al in baie gesprekke opgebring en krisis ek kan van dit onthou maar vir een of ander obskure rede mis ek een van dit. So ons moet eintlik weer 'n bietjie teruggaan en dit gaan revisit en dit dan met die groep deel, maar ek dink dit is belangrik om daai vrae vir mekaar te kan vra of om in situasies te deur daai filter te sit van is this person unable or unwilling? Do I have the bandwidth to support? En dit beteken energy wise, finance wise, resource wise. When I'm helping, am I teaching them to function independently or not? So gaan ek hulle nou een keer help en nou raak dit 'n ding waar hulle die hele tyd gaan terugkom vir hulp en ek kan nie die ander een onthou nie. Ek weet nie of jy kan nie, Lisie. Ek kan dit nie onthou nie, maar ek dink as ons ons gaan bietjie die boundary grid soek en nie 'n grid deel op die groep. Ek dink dit is belangrik. Want as ons daai boundary grid in ons gedagtes het, Krina, en ons kyk na applying solutions to boundary violations, gebruik sy op bladsy 203 die parable of the prodigal son. En hier is net 'n powerful ding wat sy sê, when boundaries are violated. The father didn't hold his son down and tell him to stop, to try to stop him from leaving. He didn't chase after his son. He let him live his life. The son had to turn around. And the father had to love him when he came home. But there were different rules for when he came home. He was willing to come home as a slave, nie? Ek love hierdie gedagte van God is a heart changer, not a rule maker. Oh, Lizette, dit is vir my I love it. I love it. It's in bold and we need to write it in bold for ourselves as well. Ek weet ons was 'n bietjie lank besig met hierdie boundary ding, maar ons het nog nie eens aan alles geraak binne hierdie uit hierdie boek uit is hierdie stukkie goud. Absoluut. Ons moet hierdie hoofstuk eintlik vir ons uitdruk en in ons nuwe wanneer ons begin leer om te thrive, we will not be able to thrive when our life looks like this. Absolutely. En weet jy wat Lisette, en ek dink dit is deel van die hele ding van recovery en ook hoekom dit nodig is dat ons hierdie goeders integreer. Maar weet jy wat, ek love our prayer for reconciliation and intimacy wat sê, Father, as I see my boundary failures, I'm overwhelmed with where to begin. In one sense, I need myself again. I need to own myself again. But in other senses, I actually am setting the stage to love people more and love them more intimately. How these two realities collide is difficult for me to comprehend. Yet I know this is exactly how you operate with me. God, I ask you to change my heart and I ask you to intervene in my loved one's life so we can first experience intimacy with you and ultimately experience intimacy with each other. Thank you that you are a God who created me to be in relationships that are filled with fulfillment and passion. And I pray that I would be able to experience that in fullness. Amen. Amen. En dis ook ons gebed. Dis ook ons gebed, Ja. nee. En mag ons dan wanneer ons begin om deur hierdie identify where boundaries need to be built or even rebuilt, mag ons dan sy genade ontvang om daardeur te kan werk. En om te weet, soos wat die Vader sy seun moes laat gaan het en daar pyn en seer en trane was, is dit ook seer om 'n boundary te set, maar God is the restorer of hearts. A boundary is a heart restored action, not a rule action.
Amen, Lizet. Amen. Dankie Mate. Praat weer. Oh, Bye. jy het 'n lekker dag hê. Mooi bly. Bye. Bye.